Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Good afternoon, sir. Ian. Yes, ek is jammer, Isak. Nee. Jy het glad shots, man. En ek is baie ek voel eintlik bitter jammer vir jou, maar jy wil ons nou die minister bevoeg. Dit sal jou nou leer, nee. Dit sal my leer, ja, nee. Te aanvat, want ek dink jy het nog nie in jou hele lewe so 'n naweek gehad soos hierdie ene nie, nee. Is verskriklik. Ek kan nie ek sou nie eers gepraat het nie. Almal sê vir my, "Wat staan? Hoe lyk die speech in jou boekie?" Ek sê, "Al was nie 'n speech in my boekie nie." Ek sê ek wil net vasgehou om ietsie vas te hou want ek het my pen vergeet. So daar's niks in my boekie nie. Dit was net daai ek het hom net vasgehou. Ek moet sê, nee, ek het nou nog al gedink toe ek so sit en kyk vir jou met daai boekie. Toe dink ek freaking hell, ek kan nie meer dink dat jy daai speech voorberei het nie, maar okay, let me give you the benefit of the doubt. Maar voorberei of the not, it was bloody good. Ja, het gewerk. Hy het sy doel gedien. Ek vermoed, Ian, jy is op die oomblik die bekendste ou in Suid-Afrika. Het was beslis nie my intensie nie, Isak. So, ek ken jou gelukkig goed genoeg. Joef, maar die reaksie is oorweldigend. Gaan ek poliestasie toe? Ek kan nou vir jou sê persoonlik, maar ek wil nie die polisman nou blootstel nie, maar hier is na die tyd kom haal hulle my, ek stap al in, hier sit 'n hele kantoor vol polisiemanne en vrouens en hulle wil selfies neem saam, nê? Nee. En hulle is so bly want hulle haat Vetselle, nê? Nee. Hulle haat hom. En nee, so dit is regtig ek is obviously dankbaar, maar behalwe dat dit oorweldigend is in die positiewe sin, het ek regtig nie gedink die ding gaan nou so ontplof nie. Luister die een, maar nou ek weet nie, ek dink ons moet kom ons dink 'n bietjie. Toe ek na die tyd die video's kyk, sien ek die swart tannie wat langs my gesit het, het my hand vasgehou terwyl die polisie my gryp. Ek het dit eers na die tyd gesien. So so dit is iets wat ek nie verwag het nie, maar dis nou nie 'n opskrif nie. En dan in checkers kry mense nou drukkies, al die kleerlinge kom gee drukkies en checkers, so jy kan nie meer checkers toe normaal gaan nie. Een ding wat ek kan sê, ek is lanklaas so opgetel deur 'n man. My voete het letterlik van die grond af gehang op 'n stadion. Ek het nie geweet my elleboog kan aan mekaar raak nie. So ek het myself eintlik beïndruk. Ek sê na die tyd vir een polisman, ek sê vir hom, "You know, if I was wearing a sports bra, you would have torn it." Nee. So oorrek net, so hy weet nie of moet hy lag of nie. Hoorie sommer, ek het nou nog 'n feeling gekry, as ek dalk hier langs hierdie pad ook kan loop, hulle was ook nog maar, dis nie asof die polisie negatief was teenoor jou, omdat jy hulle minister aangevat het nie. Ek, dit het toch vir my gelyk of haar bietjie goodwill of is, of het ek het verkeerd gelees. Kyk, al was twee crowds gewees. Die polisman wat my gegryp het, was rarig ongeskik. Hy het vir my gesê, "Shut up, white boy," en so. En toe was daar 'n senior offisier buite en daar was 'n vroue offisier gewees wat vir my gesê het, hulle het net gesê kom net hier weg. Maar hulle het dit nie sleg bedoel nie. Ek dink die indruk wat ek van hulle gekry het is jy weet, iemand gaan jou seermaak hierso. Daar was 'n definitiewe besorgdheid van die lede wat daar was. En as jy 'n kind hoorskree in die agtergrond, dit is myne. Kinders is welkom op Nuuspod. Ag, wonderlik, wat 'n verligting. Dis hoekom ek nou welkom is, want Cele het met my gepraat soos 'n kind. So, Isak, daar was 'n gevoel van goodwill van die polisiebeamptes. Ek dink die ding het hulle ook omkant gevang, want wat doen jy
Ek kyk die polismanne wat my uitgedraai het, het onwettig opgetree. Punt klaar. Ek het geen dreigement ingehou nie, behalwe vir die feit dat dit onregmatig was, jy weet of dat dit aanranding was, het hulle regtig verkeerd, absoluut verkeerd opgetree. Die punt is as volg. Die polisie, daar was die beampte wat my uitgedraai het, was baie ongeskik geweest. Dit het my regtig geskok toe ons by die deur kom en daar kom omtrent 5 of 6 TRT, die Tactical Response Team lede, ingehardloop met R5 in die hand. Dis belaglik. Jy weet, nou sê ek vir myself, hoekom kon daai polisiebeamptes nie binne, al was het net in daai uur, nee, kon hulle in 'n kilometer radius bietjie misdaadvoorkoming aksies gedoen het nie. Want dit is hoe gevaarlik daai plek is. Dis om elke hoek en draai, is daar geweldsmisdaad. Daar het selfs in Njala buitenkant gestaan. Ek meen, hier staan 'n splinter nuwe panservoertuig. Vir wat? Vir wat se rede op aarde sou hulle dit daar parkeer? Hulle het vir Bheki Cele 18 parkeerplekke uitgemerk vir sy voertuie. En daar het 6 voertuie daar aangekom wat hom geëskort het met al sy lywagte. So ek meen, hier loop hy rond met twee, okay, dis nou nie regtig 'n spesialis eenheid as sulks nie, maar hier loop hy rond met twee eenhede wat, so hier sit jy, ek meen, TRT is kom ons noem het maar spesialis eenheid, for lack of a better word, hulle is 'n bietjie beter opgetree as 'n algemene stasie lid, hulle is daar om kontant en transito rooftogte aan te spreek, jy weet, regtig ernstige geweldsmisdaad te bekamp, en hierso is hulle besig om die minister sodanig op te pas, teen my, ek meen, ek het agter in die saal gesit, ek het geen dreigement ingehou nie, ek was nie eers gewapend geweest nie, jy weet, niks, daar was geen dreigement, jy weet, die ergste van alles was, ek was alleen, ek was daar omdat ons slagoffers verteenwoordig in daai gemeenskap. Dis al hoekom ek daar was. Ek wou net gaan luister het. So ek het alleen agter in die saal gesit toe dit gebeur het. So die hele ding was vir my net absoluut absurd, maar soos jy sê, daar was van die beamptes heel na die tyd buitekant wat tog probeer het om die vrede te bewaar en hulle het toe nou gesê nee, jy weet, gaan het. Ek het gesien op die een video hoe die een beampte rek vir sy boeie. Nou weet ek nie of wou hy my boei of nie en wat die plan was nie, maar ek moet sê, ek is bly ek het nie in die selle in Google toe gaan sit nie. Jan, maar ek praat nou al baie lank met jou van jou daar by Afriforum af. En dit was interessant vir my om na jou te sit en kyk daar by in Google toe, toe jy opstaan en typies Ian Cameron, passievol en eerlik en oortuigend jou argument gevoer het. En ek hoop nie jy gee om nie, maar ek wil jou terugvat na 'n onderhoud toe wat ek eendag met jou op Eider Spectrum of Monitor gehad het, in die dae toe jy nog verplaasaanvalle, baie goeie werk gedoen het. Maar ek weet nie of jy kan onthou nie, ek het vir jou gevra hoekom het nodig is, omdat mense toe nou vir jou beskuldig het, dat jylle die plaasaanvalle verpolitiseer, ek vra toe vir jou die vraag, maar wat dan van vroue wat verkrag word in townships en informele nedersettings, kinders en so aan, maar jou antwoord was toe, as ek dit reg onthou, nou nie woord vir woord nie, maar dit het daaroor gegaan, oor die intensiteit van plaasaanvalle, die gewelddadigheid daarvan, en nou sit ek vir jou in dophou daar, Google toe, dis 'n ander wêreld waarin jy nou is. Ek wil sommer met jou bietjie daaroor gesels, die twee verskillende wêrelde waar jy vandaan kom en 'n goeie fight gefight het en nou met 'n ewe goeie fight besig is. Is daar iets wat ergens tussenin in jou mind gechange het of is 'n soort van 'n evolusionêre ontwikkeling van waarheen jy op pad is? Isak, ek het Ek wens eintlik meer mense vra die vraag. Dit is 'n verskriklike goeie vraag en ek is sommer lekker om daaroor te gesels. So
Kom ons praat eers oor, kom ons vat dit vanuit 'n teoretiese oogpunt. Haal eers my uit die vergelyking uit. Ek dink jy het verskillende benaderings nodig tot verskillende misdrywe. So byvoorbeeld jy kan nie 'n teenbende eenheid in van die Kaapse Vlakte gebruik om plaasaanvalle in die noorde van Limpopo op te slaan. Jy kan nie 'n teenbende eenheid gebruik om byvoorbeeld die grens te patrolleer nie. Hulle gaan dalk hier en daar 'n impak maak, maar dit gaan nie werk nie. Nou, kom ons vat die plaasaanval argument, haal weer eens politiek heeltemal uit dit uit, net vanuit 'n uitkring effek van 'n plaasaanval. Kom ons sê 'n man en 'n vrou, dis die boer en sy vrou word vermoor, wreed vermoor, hulle het arguments onthaalwe, kom ons sê, dis nie 'n baie groot boer nie, maar hy tot, kom ons sê, 10 mense wat vir hom werk. Dit beteken waarskynlik dat daai 10 mense, elkeen, 'n hele lys ander mense moet voer, elke liewe dag van hulle lewe. So die uitkring effek daarvan in 'n landelike gebied is astronomies. Dan praat ons nie eers van die ripple effek wat dit het op sê nou maar jou plaaslike ekonomie, winkels, dienslewering in terme van sê nou maar jou plaaslike motorvoertuighandelaar, daai tipe goed nie. So die uniekheid van die misdryf moet absoluut in ag geneem word. Ek dink wat hierso gebeur is ons sit met groot vlakke van georganiseerde misdaad. En nie georganiseerde misdaad noodwendig op 'n ANC skaal nie, maar jy sit met bendes wat werklik diep gewortel is in 'n area en dit het amper aanvaar word dat dit nou maar normaal is. Nou sedert 2003 was daar nog nooit weer spesialis eenhede aangestel nie, so dit het net erger en erger geword en dieselfde beamptes wat hierdie goed moet bekamp bly in daai selfde gemeenskap. So dit maak dit verskriklik moeilik. So dis eintlik is daar 'n raakpunt vir die rede wat daar 'n spesialis benadering tot dit moet wees. Ek dink iets wat my kom ons gaan nou terug na my toe. So daai is teoreties die antwoord. Kom ons praat oor wat ek in my hart het. Iets wat my getref het is eendag toe ek nog by Afriforum was, het ek met 'n vrou genaamd Lucinda Evans ontmoet in Lavender Hill. En ek het so gelag, nee, toe ek soontoe ry, toe sê 'n ou pel van my sê vir my oor die foon, hoor jy, ek hoop net jy het jou afbop polis gereed, want jy gaan nou in 'n gevaarlike plek toe. En ek sal nooit vergeet nie, ek het daar in Lucinda se sy het so 'n container gehad. Dis waar sy haar hele operasie vanaf bedryf het. Nou het sy 'n massiewe sentrum al en ons praat gereeld. En ek het daarby gaan sit en sy het my begin bietjie vertel van die stories van hoe mense geruk word deur geweld daar en hoe uitgelewer hulle is as gevolg van die feit dat daar is net geen privaat inisiatiewe wat of gemeenskapsinisiatiewe wat werklik opvolg dat hier 'n tipe van 'n geregtigheid kan geskied nie. Ek probeer nou die regte woorde dink, Isak, so be with me. Die hele storie het my regtig dit was vir my verskriklik aanloklik. Ek het besef dat en ek meen ek hoef vir niemand te verduidelik hoe passievol en hoe entoesiasties ek tot nou toe voel oor landelike veiligheid nie. Dit lê my verskriklik na in die hart. Ek het vir meer as 10 jaar, ek het oor die 3000 plaasaanvalle is oor my tafel in my tyd wat ek net daarop gefokus het. So ek het 'n geweldige entoesiasme daaroor. Ha, daar maak iemand jou deur op oop, kry vir jou. Ek gaan niemand daaroor probeer oortuig nie, maar ek dink vir my was dit 'n geleentheid om nie net te groei in terme van hoe ons gemeenskap polisieering en geregtigheidsmodel kan aanpas nie. Maar ek wou regtig meer leer daarvan en ek wou uitreik. Ek het nog nooit betrokke geraak by veel van die harde politieke debat nie.
Daar is goed waaroor ek 'n baie sterk standpunt inneem, maar my fokus was nog altyd misdaad uitgesproke en by the way, dit was wonderlik binne in Afriforum want jy weet Callie hulle het my 120% ondersteun op daai stadium met hierdie uitdagings en dinge wat ons moes aanpak in terme van misdaad in landelike gebiede en elders. So ja, ek dink dit gee vir jou 'n idee. Ek hoop dit antwoord jou vraag, maar ja, ek dink ek het gegroei. En in daai groei het dit my regtig gehelp om uit te reik na 'n ander gemeenskap toe en daar ook te kyk wat ons kan doen om ons misdaadbekampings pogings te versterk en te verbeter. As jy vandag vanuit die Kaapse Vlakte en Guguletu na plaasaanvalle kyk. Ek weet uit die tweets wat jy al gestuur het, dit jou passie nie daarvoor verminder het nie. Maar sou jy sê dat 'n mens dalk anders kyk 'n mens nou anders daarna? Kyk 'n mens anders na misdaad in die algemeen in Suid-Afrika? Nie per se as jy dit vergelyk met plaasaanval nie, Isak. Ek sal dit waarskynlik presies dieselfde benader. Ek dink wat hierdie my wel leer is dat dit krities belangrik is dat 'n mens nie die veiligheid in sekere gebiede vanselfsprekend aanvaar nie. So ons moenie net aanneem ons, en as ek sê ons, bedoel ek nou regtig 'n landelike gemeenskap, so ek praat nou sommer namens dit, dat dit alles waar daar ernstige misdaadinsidente is nie. So ek sal dit waarskynlik dieselfde benader. Ek dink hierdie gee my net beter insig vir hoe groot die misdaadkrisis regtig in die land is. Ek beantwoord dit jou vraag. Ek probeer nou dink hoe ek jou kan antwoord, maar in terme van die erns van landelike geweld in Suid-Afrika, sou ek dit nie verander nie. Daar is regtig 'n probleem. Mense in landelike gebiede is uiters uitgelewer. Ek verstaan dit. Wat ek by wil uitkom is sommer net om te gesels oor wat ek saam met jou beleef het in al die jare wat ek onderhoude met jou het. Die hele ding oor plaasaanvalle en dat dit inderdaad is soos wat jy sê 'n unieke kwessie en dit daar's geen twyfel meer daaroor. Mens kan nie dit maar ek weet uit al daai gesprekke het ons nou al baie mense ook teëgekom wat vir jou sommer kwaad word as jy nie volgens hulle genoeg aandag aan plaasaanvalle gee nie. Maar jy sit met 'n Suid-Afrika wat eintlik in sy geheel ly onder misdaad en jy beleef nou 'n baie groot deel daarvan baie nader aan jou as wat jy dit voorheen beleef het. Absoluut. En ek dink waar mens weer as ons eers die persoon uit dit uithaal, waar daar onderskeid dikwels getref word wat ek nog nie gesien het in die gebiede waar ek nou werk nie, is die lang duur van die insident. Jy weet, jy sien nie sommer dat iemand vir 9 ure gemartel word of vir 6 ure gebrand word of seer gemaak word of sulke tipe goed of saam met 'n lijk toegesluit word in 'n kluis. Jy weet en daai tipe dinge nie. Jy weet die storie wat ek altyd vertel het van 'n toneel waar ek destyds was naby Hartbeespoort van 'n man wie se naalmerke in die matte gesit het toe ons daar aankom na 9 ure se marteling. Jy weet dit sien jy nie sommer nie. So hierdie is nou 'n frekwensie van wrede misdaad wat kort op mekaar gebeur en dis die hele tyd. Dis een op die ander. Jy weet, nou die dag, ons praat net met 'n slagoffer, 15 minute later, binne 'n kilometer van daar word 'n ou 4 keer in die kop geskiet. En hier lê die lijk nou in die pad en dis nou maar so. En die mense staan daar, jy weet, 30 meter van daar staan die kinders en speel in die pad asof dit heel normaal is. So, dit is wat my aangryp. Die storie wat ek nou die dag vir Cele vertel het, oor die seentjie wat ontlas in die pad, het regtig gebeur. Ek het uit die kar uit geklim saam met Sipukazi Boy se sussie en terwyl ons stap na waar die moord gebeur het, jy weet, sit hierdie seentjie en hy waai vir ons
En jy weet, jy kry net die warwoel van emosies van, hierdie kind het niks anders nie, hy het geen ander uitweg nie, wat se hoop het hy? Letterlik 20 meter van waar hy sit en dit doen, is iemand sy arms en bene afgesny en aan die brand gesteek in 'n asblik. Weet, hoe, en dit is wat my vang hiervan, so, ek dink ook, wat my hierso aanlok, om 'n ander tipe stryd te stry is die feit dat hierdie mense jy weet as ek vat 'n plek soos ek sal nou 'n bietjie gesels oor Mitchellsplein maar hierdie mense het geen ander uitweg nie. Sak, hulle kan nie immigreer nie. Hulle kan nie eers trek na 'n beter dorp toe nie. Hulle het niks. En ek dink dit is wat vir my 'n groot trekpleister is oor om hulle te probeer help op een of ander manier, maar dit voel partykeer of dit voel meeste van die tyd soos regtig 'n druppel in die emmer. Maar dan dit gesê, skus ek sê nou 'n mond vol, maar dit gesê ek sê gister vir iemand, jy weet Mitchellsplein spesifiek en daai gemeenskappe Mitchellsplein wat 'n geweldige diverse gemeenskap in terme van veral godsdiens en kultuur is elke keer vir my, of is vir my waarskynlik een van die mees inspirerende gemeenskappe om in te werk, want al het die mense so min, is dit die een plek waar ek nog nie een keer gaan besoek het, waar ek nie na die tyd verryk gevoel het, oor hoe optimisties mense bly ten spyte van die geweld nie. Jy weet, jy kom by 'n skool waar al letterlik 'n uur voor die tyd 'n messtekery was of so, en nog steeds sal iemand vir my sê, ons kyk op, ons gaan vorentoe, ons sal wen, jy weet, ek gaan nog steeds skool toe gaan, ek gaan nog steeds my matriek deurkom, ensovoorts. En dit is geweldig inspirerend om in daai gemeenskappe te werk. En dan laastens, ek vra nou die dag op Twitter vir mense, wat gee jou nog hoop in Suid-Afrika? En ek kan eerlik sê, daar is twee goed wat my hoop gee. Die eerste ding is Christus. Dit is dalk 'n hele gesprek vir 'n ander dag, maar dit is absoluut my fondasie. Die tweede ding is mense in Suid-Afrika wat geen ander alternatief of uitweg het nie, wat ten spyte daarvan nog steeds optimisties is, want dis nie altyd dat ek presies weet hoekom hulle optimisties is nie, maar die feit dat hulle is, laat my heeltyd wonder, maar sjoe, sekerlik is daar nog 'n bietjie hoop. En dit is vir my die twee goed wat regtig aanloklik is in hierdie gemeenskappe. Ek het nou soos elke ander Suid-Afrikaner sit ek ook maar die hele dag in wonder en dink waarheen gaan ons? En hoe hanteer 'n mens dit? En ek het nou nogal onder die indruk gekom daarvan dat ek sê nou meer as ooit tevore. As ooit tevore. Is dit belangrik dat ons in die reënboog bly glo. Nog meer as ooit tevore. Dis nou die belangrikste tyd. Verstaan jy wat ek sê? Ja, jy weet Isak, ek dink regtig ons het potensieel vir 'n draaipunt in die land en dit gaan nie oor politiek alleenlik nie. Ek dink daar's 'n ek weet nie of onthou jy daar was op 'n tyd 'n radioprogram The Rude Awakening. Ek kan nie onthou of dit was 5FM of Highveld of iets soos dit nie, maar daai beginsel van 'n Rude Awakening waar mense skielik besef maar wag 'n bietjie, ek kan gesag uitdaag sonder om noodwendig iets te brand of breek, kan ek uitdagend optree en ek kan iemand sê maar jy moet aanspreeklik gehou word ensovoorts. En ek dink dit is opwindend. Dit is vir my opwindend om te sien dat meer en meer mense besef, maar ons hoef nie polities presies oor alles saam te stem nie, maar daar is sekere kerngoed waar ons definitief 'n middelgrond of gemeenskaplike waardes kan deel. En misdaadbekamping is een van hulle, want as iemand vermoor word of iets anders aangedoen word, vra hulle nie, hoor hierso, en dis wat ek nou reg vertel jy wil vra, so gaan hy voor die tyd, voordat iemand doodgemaak word, vir hulle vra, wat is hulle struggle credentials? Daar is 'n tyd en 'n plek vir alles. So, sy punte wat hy gemaak het, is heeltemal geldig, maar nie op daai platform nie. Dis sy goeie reg om dit te kan sê, dis sy goeie reg om selfs gerespekteer te word daarvoor, dis doodreg, of jy polities met hom belyn is of nie, maar daar is 'n tyd en 'n plek daarvoor, en ek dink, dis wat vir my opwindend is. Ek voel, daar is 'n geleentheid vir hoop in die toekoms. Ek voel toenemend dat mense
arm en ryk toenemend begin organiseer, te begin sê, maar hoe kan ons hand in eie boezem steek om oplossings te bewerkstellig? En dit is vir my regtig opwindend. Ian, vir iemand wat uit in twee kante, as het ware, van ernstige misdaad in Suid-Afrika werk en gewerk het, om nou hier te staan voor een useless minister van politie, voor een useless freaking regering, voor een regering wat hierdie land nie verdien. As jy vanuit die Kaapse Vlakte terugkyk na die plase waarvan af jy kom, wat jy gesien het daar, dit wat jy nou beleef. Wat sou jou boodskap aan Suid-Afrikaners wees in die aangesig van 'n minister wat sê shut up? Eerstens, die ANC het bloed op sy hande, so eenvoudig soos dit. Hulle het bloed op hulle hande, die feit dat mense teen die tempo afgemaai word in Suid-Afrika, wat hulle tans doen, sê een ding. Die ANC het bloed op hulle hande, hulle het vir te lang daarmee weggekom om geskiedkundige aanhalings en toesprake te lewer, terwyl hulle nie aanspreeklik gehou word nie. Maar wat is die beroep vir mense daar buite? Die beroep vir mense daar buite is om absoluut betrokke te raak in sterk gemeenskapsinstellings. Maak nie saak met wie jy belyn is of wat jou politieke oortuigings is nie. Die beginsel is eenvoudig dat daar sekere basiese goed is waar gemeenskappe 'n groter sê moet hê en mense moet aanspreeklik hou. Maar terwyl jy aanspreeklik hou, moet jy ook betrokke wees. So of dit is of jy 'n patrollie ry of dit is om jy seker maak dat jou waterinfrastruktuur ordentlik werk, maar jy moet hand in eie boezem steek en verantwoordelikheid neem vir wat in die toekoms moet of mag gebeur. Ek dink die dae wat ons kan, of wat ek eerder sê, mense wat naïef is, wat dink dat ons gaan aanhou wag vir 'n beter regering, maak jy se fout. En dit is die mense wat ek eerder wil sê, jy moet tou opgooi, of jy moet eerder mag gaan, want jy gaan dit nie oorleef nie. Ons moet eenvoudig hoop skep in die feit dat die gemeenskap sterker kan wees as wat die staat is. Hierdie afhanklikheidssiekte of pandemie wat ons geskep het in Suid-Afrika is 'n massiewe probleem. En dit kom al oor die afgelope 40 jaar. Kyk, die feit dat die staat nie nou aanspreeklik gehou word vir baie goeders nie, is as gevolg van 'n kultuur wat destyds gekweek is dat die staat alles vir jou gaan doen. Die staat hou jou veilig, die polisie hou jou veilig, hulle kyk na die grense, hulle maak seker jy het water, hulle maak seker 'n hospitaal funksioneer. En dit is so, hulle het sekere take wat hulle moet verrig, maar gemeenskapsinstellings moet die fondasie van die toekoms vir ons wees. Die groot vraag wat ek het, wat ek nog nie presies weet wat die antwoord is nie, in 'n plek soos byvoorbeeld Kuguletu, hoe skep jy daar 'n gemeenskapsinstelling wat regtig 'n wesenlike verskil maak? Want waar gaan die geld vandaan kom en hoe maak mens seker dat dit nie 'n welsynstaat tipe van 'n atmosfeer begin skep nie? Verstaan jy wat ek bedoel? Dit is die vraagstuk waarmee ek sit wat ek nog nie presies weet wat die antwoord op is nie. Miskien moet ons enige lekker lang gesprek daaroor hou. Ian Cameron, is altyd 'n baie groot voorreg om met jou te praat. Groetnis en sterkte met jou werk. Baie dankie Isak, ek waardeer dit opreg en ek is opgewonde oor die toekoms. Ons asseblief, dit is vir my baie verrykend. Ek moet vir jou sê om oor hierdie onderwerp so te kom praat en ek dink is eintlik 'n uiters belangrike gesprek waaraan meer mense moet deelneem. George, Ian, groetnis. Okay, Isak, lekker dag. Dankie vir die gesels. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.